Ek gaan net in die Bybel lees staan in Petrus aangaande wat ons nou gesing het. 1 Petrus 2. Hier sê hy hou dan op met elke vorm van kwaad, met alle bedrog, huichelarij, jaloesie en kwaadpratery. Hou op met hierdie goeters, want dit is nie goed nie. Soos pasgebore kindertjies smag na melk, moet julle smag na die suiwer geestelike melk, sodat julle daardeur kan opgroei en die saligheid verkry. Julle het immers ondervind dat die Here goed is. Sê ek het ondervind dat die Here goed is. Goed? Julle het ondervind dat die Here goed is. Kom na hom toe, die lewende steen. Kom na hom toe, die lewende steen. Dis Jesus Christus. Dis hy wat lewe gee. Waar die Bybel praat van lewende, hy is die lewegewer, hy is die bron van alle lewe, hy is die bron van redding, hy is die bron van oorwinning, hy is die bron van alles wat jy nodig het. Daarom sê die Bybel, let noukeurig op Jesus, die apostel en hoëpriester van jou geloof. Let noukeurig op Jesus, gaan kyk na sy voorbeeld, gaan kyk na die woord is Jesus. En dit sal vir jou lewe gee. Amen. Kom na hom toe, die lewende steen, wat deur die mense afgekeer is. Die Jode het hom afgekeer. Die Fariseërs en die skrifgeleerdes het hom afgekeer. En so keer baie mense vandag die lewende steen af, en hulle ruil die lewende steen in vir 'n dooie steen. Jy sê, wat se steen? Daar's 'n ander Jesus. Paulus sê dit in Galasiërs. Pas op as iemand kom en vir julle 'n ander Jesus verkondig. Dis 'n dooie, tradisionele, godsdienstige, wettiese Jesus wat baie mense verkondig. As iemand kom en vir julle 'n ander Jesus verkondig, moenie na hom luister nie. Sê, my Jesus is 'n lewegewer. As daar nie lewe is nie, dan is dit nie die Jesus wat ek en jy aan glo nie. Want die Jesus wat ek en jy aan glo, is 'n wonderwerkende, lewegewende, vrymakende seun van die lewende God. In die naam van Jesus. Daar is nie 'n ander Jesus nie. Die ander een is 'n opgemaakte Jesus wat by mense se tradisies pas. As hierdie Jesus nie vrymaak nie, as hierdie Jesus nie gesond maak nie, die gawes het daai tyd gestop, sê die teoloog. My woord sê, die woord van God sê, hy's gister, vandag en tot aan al ewigheid dieselfde, hy sal nooit verander nie. Hy bly 'n lewegewer. Hy bly dieselfde gister, vandag en tot aan alle ewigheid. Dit moet jy vandag verstaan. Hy maak vandag nog vry. Hy genees vandag nog. Hy's vandag nog die wonderwerkende God, die wonderteken God wat hy was in die Ou Testament en in die dae van Jesus en die dae van die apostels. Amen. Dankie Jesus. Sê hy sê lewende steen. Sê ek ruil hom nie in nie. Vir geen dooie godsdiens nie. Okay? Goed, hy's die lewende steen. Kom na hom toe, die lewende steen. As hy nie lewend is nie, is dit nie die regte steen nie. Dis hoe jy weet, mens word aan sy vrug geken. As jy by die regte Jesus is, by die regte genade is, sal daar lewe wees. As daar nie lewe is nie, is dit die verkeerde Jesus. My Jesus beantwoord gebede. Hy tree kragtig op, hy verdryf duiwels. Ek weet dat ek weet, my Jesus is lewendig. Sê lewendig. Amen. Want die Bybel sê in Handelinge, how God anointed, how God the Father anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power. Say Holy Spirit and power. And he went about doing good. Dis wat die Bybel sê. Hy het rondgegaan en goed gedoen. En hy sê, and he set everyone free who were oppressed of the devil. Wat onderdruk was deur die vyand. En daarom sê die Bybel, vir hierdie rede die Seun van God gekom, om die werke van die duiwel te vernietig. Waarvoor het hy gekom? Om die werke van die duiwel te vernietig. Waaroor het Jesus se bediening gegaan? Om die siekes te genees, om die duiwels uit te drywe, om die koninkryk te verkondig. Die koninkryk van die hemele te verkondig. Die evangelie van die koninkryk van die hemele te verkondig. Dit was sy bediening. Wat is ons visie? Om te doen wat Jesus gedoen het. Wat is ons visie? Om te word soos wat Jesus geword het. Want sy woord sê, jy sê met Ben, eendag staan ek by, die van die wat julle nie weet nie, ek het op straat leer preek. Daarom sê hulle agterkom, ek preek nie soos wat hulle by Bybelskole preek nie, want ek het op Kerkplein leer preek, by die busstoppe. Ek het groot gehore gehad, veral by Daniel se busstop, want dit het nie karre gehad daai ons nie, en hulle moes busry en hulle was geforseer om na my te luister, en dan het van daai mense uit die gehoor uit vir my gesê,
Wie gee jou die reg om te doen wat Jesus gedoen het? Die Bybel gee my die reg, want die Bybel sê in Efesiërs, wees navolgers van God. That's it maklik, be imitators of God. So we need to do what Jesus did. That's why we are his hands. He's not here anymore. Hy's nie meer hier nie. Toe sê hy, ek los julle nie alleen nie. Ek stuur vir julle die Heilige Gees. En julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuienis wees. Julle sal doen wat ek gedoen het. Ek gaan weg. Nou word julle my hande, julle word my voete, julle is my liggaam, julle word my spreekbuis, julle oë is my oë. Julle harte is my harte, waardeur ek kan lief hê, waardeur ek die wêreld kan aanraak. Almal van ons, sê almal van ons. Goed, jy is 'n draer van sy liefde. Jy's 'n draer van sy genade. Dis hoekom jy genade betoon. Daarom sê die Here, hy wat genade betoon, sal genade ontvang. Baie vergewe, baie lief. Sy liefde vloei deur ons. Be imitators of God. En ek onthou daai tye as ek daar by Daniel se busstop gepreek het en al daai busstoppe, dan het die ouens party my baie kwaad geword. Wherever the anointing is, there will always be resistance, but always be acceptance also. Daar sal altyd 'n sekere groep wees wat wil hê. Maar daar sal 'n ander groep wees. Wie's jy? Jy's nie gekwalifiseer as 'n predikant nie, het hulle vir my gesê daar op straat. Waar het jy geleer? Maar ek het vir die woord van God verkondig. Daar was 'n salwing op my lewe in die naam van Jesus. So wie wil weet waar het ek geleer preek? Iemand sê eendag in hierdie diens, waarvoor is die preekstoel daar? Hoekom staan hy nie agter die preekstoel nie? Wel, dis omdat ek op straat leer preek het. Ek het ook in die Kaap gepreek op treine en op busse en op Green Market Square. Het jy geweet Green Market Square, ons moet so 'n plek in Pietersburg kry. Green Market Square, nie die Green Market Square nie, by die stadsaal is daar so 'n plein waar mense etenstye, mense kry hulle beurt om te preek en daar's elke dag is daar diens etenstyd en daar's elke dag 'n ander prediker wat van die straat afkom om te preek daar. Het jy dit geweet? Dink jy ons moet dalk in Pietersburg doen? Hæ? Amen. Goed. Sê die lewendige steen. Jy sien, daai tyd het ek al geweet dat hierdie steen waarna ek glo is die steen van lewe. Want ek het sy krag ervaar, sy vrymakende krag, en ek het gesien hoe maak hy mense vry op straat en in die bars en in die ladies bars en oralste. Sê lewendige steen. Goed. Julle lewendige steen, luister mooi. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeer is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis. Kyk na die ou langs jou, sê laat jou opbou as 'n lewendige steen. Jy sien, Jesus is die hoeksteen. Al hoe jy as steen lewe kan kry, is om vasgemessel te raak met die hoeksteen wat Jesus is, en hy gee vir jou lewe, en nou raak jy 'n navolger van hom. Jy raak soos hy, jy dra sy lewe, jy dra sy heerlikheid, jy sy tempel. Hy sê daar, laat julle as lewendige stene opbou tot 'n geestelike huis. En dis wat ons is. Jy's 'n geestelike huis wat sy woorde uitdra en verkondig. Nie net Benny, maar elkeen van ons. Waar jy gaan, draai die evangelie uit. Amen. Almal, né? Sê almal. Halleluja. Nou luister mooi wat sê die Here van jou. Goed? Luister, om 'n geestelike huis, opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees. Weet jy hoe hierdie skrif my vrygemaak nadat ek net 'n jaar gered was? Toe gaan ek Ami toe, hulle roep my op vir 'n Ami kamp en ek sê, Here, hoe gaan ek hierdie ouens verander? En die Here gee my hierdie spesifieke skrif. Hy sê, julle is hy luister mooi. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis, om 'n heilige priesterdom te wees en om geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God aanneemlik en welgevallig is. Sê 'n heilige priesterdom. Die dag toe ek dit lees, toe drop 'n pen en die Heilige Gees gee vir my iets. Hy sê 'n heilige priesterdom en ek besef ewe skielik ek is heilig. Ek sê dit met arrogansie nie, ek sê dit met volle afhanklikheid van Jesus. As hy my heilig verklaar het deur sy bloed, wie kwalifiseer my om heilig te kan wees? Sê sy bloed. Wie kwalifiseer my om geregtig te kan wees? Sy bloed. En daai dag toe besef ek, maar ek is alreeds heilig deur sy bloed. Nie heilig volgens my dade nie,
maar heilig volgens wat hy vir my gedoen het. En ek kom met groot vrymoedigheid in daai army kamp inloop en ek kon 'n verskil maak vir Jesus Christus. Halleluja. Sê heilige offers. Goed, jy's 'n heilige priesterdom wat heilige offers bring, né? Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring. Wat is geestelike offers? Sê wat bestaan uit reg doen. Sê wat bestaan uit reg doen. Jy sien daar's 'n ander altaar as in die Ou Testament. Die altaar is nou jou hart. En in jou hart bring jy heilige offers. Dis hoekom, dit gaan nie oor die dinge wat jy sê nie, dit gaan oor die dinge wat jy doen. Dit gaan oor jou gesindheid. Jy kan nou sê, jy het iets teen iemand gehad, jy was baie kwaad vir daai persoon, jy het gestoei. En jy vergewe hom in jou hart. Baie mense vra my, moet ek na hom toe gaan en hom sê ek vergewe hom? Nee. Jy moet asseblief dit nie doen nie. Behalwe as die Here jou direk lei om dit te doen. Maar oor die algemeen, nee. As jy hom in jou hart vergewe het, breek daar iets in die geestelike riem, want jou gesindheid teen daai persoon is nou 'n heilige offer wat vir God aanneemlik is en jy's vry. En weet jy wat? As jy by daai ou kom, gaan hy agterkom. Jy hoef nie vir hom te sê ek het jou vergewe nie. Hy gaan net weet. Wow, kyk jy sy gesindheid. Hy het my vergewe. Amen. Sê hier is God se altaar. En hier word heilige offers gebring. Sê 'n regte gesindheid. Regte motiewe. Wat bestaan uit reg doen. In Jesus naam. Goed, jy is 'n heilige priesterdom. Nou, o Ramasagarayai. Here, dankie dat jy in alle harte indring in die naam van Jesus. Dis 'n paar hartjies wat bietjie toe is, maar Here, maak hulle oop, wees hulle genadig. Mag die Here al die ou laste van jou afhaal in Jesus naam. Almal wat vermoeid en belas is, kom na hom toe. Hy sal vir jou vrede gee. Die Here is jou herder. Jy sal niks ontbreek nie. Dis mense wat met worry sit. Jy sit met die laste. God gaan jou vanmôre vrymaak. Jy sit met laste en die Bybel sê jou gees is afgestomp oor die sorges van die lewe. Daar's twee dinge wat jou gees afstomp. Dis oormatige eetery en die sorges van die lewe. En is te vroeg, jy het nog nie geëet nie of baie geëet nie. So dit moet die sorges, ek tel die sorges van die lewe op. Jy dra dit maar. God gaan jou vanmôre vrymaak. Wees onder die salwing van die Heilige Gees, hy gaan jou vrymaak. Sê hy gaan my vrymaak. OK, onthou 'n ou kan nie baklei as jy nie vry is van hierdie laste nie. En daarom is ons broers en susters saam. Wat help dit jy sit vanmôre by die huis en jy het laste? Dan sit jy dan met 'n self-pity party by die huis. God gaan jou vanmôre vrymaak. Dankie Here. Hy sal. Dankie Here. Om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Daarom staan aan die skrif: kyk, ek lê in Sion 'n hoekklip, uitverkies vir die ereplek, sê ereplek. Wie in hom glo, word nooit teleurgestel nie. Sê word nooit teleurgestel nie. Sê ek gaan nie teleurgestel word nie. In Jesus naam. Lekker, né? Dan praat hy 'n klomp ander dinge in vers 9. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is. Luister mooi, ek gaan hom weer vir jou lees. Julle, dis jy van wie ek nou praat. Jy daarenteen is 'n uitverkore volk. Want jy's wedergebore. Jy het die saad van God in jou hart ontvang. 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is uit die wêreld uit. Die eiendomsvolk van God, die volk wat die verlossingsdade moet verkondig. Die volk wat die verlossingsdade moet verkondig. Wie moet die verlossingsdade verkondig? Jy. Nie net die prediker nie. Wat die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig toe. Dis Jesus. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys in die naam van Jesus Christus. Halleluja. Sê heilige offers wat bestaan uit reg doen. Sê 'n regte gesindheid van vergifnis. Sê 'n regte gesindheid van nederigheid. 'n regte gesindheid van sagmoedigheid. Kyk na die ou langs jou en sê jy moet 'n navolger van God word. Die Bybel sê in Efesiërs, be imitators of God. Wees navolgers van Jesus Christus, wees navolgers van God.